Klein Karel. Karel was gebore, maar niemand het hom verwag nie. Sy ma was 16 en sy pa, gemeenskapsbouwer van die jaar. Sy oma was 'n kersje en sy stiefoupa het gedrink vir die pyn. Karel was 'n mooi klom, met donker vel en ligte oë. Mooi genoeg om Engels te praat. Het gehou van 3 stokkies en vrotte eier in die pad speel. Dit die gave van die mobile het gesê, Karel was 'n engelkind. Die aand voor Karel's eerste dag op grootskool, het die schoolboys klappers in die pad geskiet. Karel het door die venster het geloer. Die kool het in sy keel gaan sit. Sy maatie gehuil nie. Die politicians het 'n boompie geplant en die Kaapse dokter het hom uitgepluk en gegooi waar die rest van die Kaapse drome lê. Op die vlaktes.